Sy is 'n jong Afrikaanse vrou wat altyd langs Nelson Mandela gesien is, met 'n helpende hand waar Madiba kon vashou, wat hom gesteun het wanneer hy wou gaan sit of wou opstaan, wat omstanders weggekeer het of nader gebring het. En sy het hom aangespreek as Kulu, wat oupa beteken in Xhosa. Maar wie is Zelda Legrandsie? Zelda is 1970 gebore en het in Pretoria groot geword. Sy is as sekretaresse opgelei en het van 1994 af in die presidentse kantoor as senior tikster gewerk. In 1997 is sy aangestel as een van Nelson Mandela se persoonlike assistente en later het sy gevorder tot uitvoerende persoonlike assistent. Sy het in 'n latere onderhoud vertel, sy het in trane uitgebarst toe sy Madiba die eerste keer ontmoet en hy Afrikaans met haar gepraat het. Nadat Madiba afgetree het, het Zelda in sy diens gebly en ook aktiewe rol gespeel in die aktiwiteite van die Nelson Mandela Stichting. Daar's niks wat Zelda Legrandsie nie gedoen het nie. Reisreëlings, mediakonferensies, logistiek, dagboekhouding, skakelwerk, liefdadigheidswerk, toere, besoeke, vergaderings en projekbestuur. Saam met Madiba het sy die wêreld gesien en ontelbare bekendes, beroemdes en belangrikes ontmoet. En wat het Zelda by Mandela geleer? Hy het my geleer om respek te hê vir elke lewende wese, is haar antwoord.